Numeri, hoofdstuk 13. En die Heere het met Moses gespreek en gesê, stuur vir jou manne uit, dat hulle die land Kanaan, wat ek aan die kinders van Israël sal gee, kan verken. Van elke vaderlijke stam moet julle een man stuur, elkeen een owerste onder hulle. En Moses het hulle uitgestuur uit die woestijn Paran, volgens die bevel van die Heere, hulle allemaal manne wat hoofde was van die kinders van Israël. En dit is hulle name, van die stam van Ruben, Samua, die zoon van Sakker. Van die stam van Simeon, Safat, die zoon van Huri. Van die stam van Juda, Caleb, die zoon van Jefune. Van die stam van Issachar, Jehiel, die zoon van Jozef. Van die stam van Ephraim, Hosea, die zoon van Nun. Van die stam van Benjamin, Palti, die zoon van Ravi. Van die stam van Zebulon, Gadiel, die zoon van Suni. Van die stam van Jozef, vir die stam van Manasse, Gadi, die zoon van Susi. Van die stam van Dan, Amiel, die zoon van Gemali. Van die stam van Aser, Setur, die zoon van Michael. Van die stam van Naftali, Nachbi, die zoon van Wofsi. Van die stam van Gad, Gehuel, die zoon van Magi. Dit is die name van die mannen wat Moses gestuur het om die land te verken. En Moses het Hosea, die zoon van Nun, Joshua genoem. En Moses het hulle gestuur om die land Kanaan te verken en vir hulle gesê, trek hier in die Suidland op en beklim die gebergte. En bekyk die land hoe dit is en die volk wat daarin woon, of dit sterk of zwak, of dit min of baie is. En hoe die land is waar hulle in woon, of dit goed of sleg is, en hoe die stede is waar hulle in woon, laars of vestings. Ook hoe die land is, of dit vet of skraal is, of daar bome in is of nie. En wees dapper en bring van die vrugte van die land saam. Dit was toe die tyd van die eerste druiwe. En hulle het opgetrek en die land verken van die woestijn Sin af, tot by Rehob, dat die ingang van Hamat. Hulle het in die Suidland opgetrek en tot by Hebron gekom. En daar was Ahiman, Sesai en Talmai, die kinders van die Enakite. En Hebron is 7 jaar voor Suan in Egypte gebou. Daarop het hulle tot by die dal Eskol gekom en daar een rank met 1 tros druiwe afgesny. En 2 het het aan 'n draagstok gedra, ook van die granate en van die vye. Die plek het hulle die dal Eskol genoem vanweer die tros wat die kinders van Israël daar afgesny het. En na verloop van 40 dae het hulle teruggekom van die land te verken. En hulle het weggegaan en by Moses en Aaron en die hele vergadering van die kinders van Israël gekom in die woestijn Paran, in Kades, en aan hulle berig gebring en aan die hele vergadering en hulle die vrugte van die land laat sien. En hulle het hom vertel en gesê, ons het gekom in die land waarin u ons gestuur het, en waarlik, dit loop oor van melk en jeuning, en dit is sy vrugte. Maar die volk wat in die land woon, is sterk, en die stede is versterk en baie groot, en ons het daar ook die kinders van die Enakite gesien. Die Amalekite woon in die Suidland, maar die Jetite en Jebusite en Amorite woon in die gebergte, en die Kanaaniete woon by die see en aan die kant van die Jordaan. Toe het Caleb die volk stil gemaak teenoor Moses en gesê, laat ons gerus optrek en dit in besit neem, want ons kan dit sekerlik oorweldig. Maar die manne wat saam met hom opgetrek het, het gesê, ons kan nie teen die volk optrek nie, want hulle is sterker as ons. So het hulle dan slegte gerugte onder die kinders van Israël versprei oor die land wat hulle verken het, deur te sê, die land wat ons deurgetrek het om dit te verken, is een land wat sy inwoners verteer. En al die mense wat ons daarin gesien het, is groot manne. Ons het daar ook die reuse gesien, die kinders van Enak, van die reuse afkomstig. En ons was so springkane in ons oë, so was ons ook in hulle oë.